Die data wijst ook dat Mfula dit al hoe meer gereeld oor die rivier waag in T-Bone se gebied in. Dis Mfula, dit is die groen kolletjies. T-Bone is die oranje kolletjies. En dit lyk my nog steeds of hy en Mfula hier teen die rivier konsentreer, alhoewel ons hier ook kan sien Mfula het nou al 'n paar keer noord van die rivier gekom hierso en selfs in hierdie gebied hierso. So Mfula het ook intussen hierdie hele gedeelte waar hy voorheen nie geloop het nie. Het in geloop. Het kan wees dat hy net gaan verken daar binne en dat T-Bone hom miskien nog steeds uitjaag. Miskien jaag hy vir T-Bone terug. En met twee mannetjies wat hom bedreig, begin T-Bone ernstig om sy gebied te beskerm. 99% van sy tyd het hy op sy op die grense van sy gebied, die grense met die westelike mannetjie en die grense met Mfula spandeer. En hy daar geloop en daar oral gepiepie en gemerk en net om hulle te laat verstaan oor hierdie is my gebied, bly buite. En stadig aan word het duidelik dat T-Bone se gebied vanuit die weste aan die krimp was. Teen die tyd dat Vugile haar kleintjies gelos het en teruggekom het na haar gebied toe, was die koorsboomwoud al die nuwe grens tussen die twee mannetjies. Die eerste konfrontasie wat Sean hulle gesien het, was tussen T-Bone en die westelike mannetjie, wat 'n hele entjie groter is as selfs die groot T-Bone. Sjaal kon nie veel van die bekleierij self sien nie, maar iewers moes dit intens geraak het. Ons het wel een oggend vir T-Bone gaan volg en voor ons by hom uitkom, kry ons die westelike mannetjie wat voor ons oor die pad loop. En hy het nog 'n goeie kondisie gelyk en T-Bone het omtrent 30 meter aan die kant die pad het hy gelê en hy was stikkend gebyt gewees. Hy het 'n gat hierso. T-Bone het pak gekry. Hy het lelik pak slaag gekry. Dinge het nie goed gelyk vir ons held nie. Maar erg gewond is nog nie dood of ontroon nie. En vir Vugile was T-Bone nog steeds haar koning. En weer gaan kry sy haar welpies tussen die koorsbome. Maar die kleintjies word die dag na hulle geboorte doodgebyt, sekerlik deur die westelike mannetjie. Toe is die gord gaar. Dit was minder as 4 maande na die bekleierij met die westelike mannetjie en T-Bone was nog half krippel. Toe pak hy en Mfula mekaar. En dit het ook begin met die mannetjies wat so parallel langs mekaar loop. Een probeer groter as die ander en lyk en merkgebied. Dit gelyk of T-Bone tweede beste daarvan afgekom het. En vir die tweede keer moes T-Bone die aftog blaas. Maar twee veldslae beteken nog nie die oorlog is verloor nie. 2 dae later het ons vir T-Bone gekry tussen die riete in die rivier. Waar hy nou maar sy wonde gelê en lek het na Mfula een bietjie geroer het. So dit lyk eintlik asof hy nou sy bekleierij teen al twee daai mannetjies verloor het. Ons was bang hy was op pad uit gewees. Maar toe weer eens gaan hy verras hy ons. 3 dae later, terwyl hy nog lyfseer en mank is, dek hy weer vir Vugile. Dis laatmiddag op die rivier se wal. Luiperds is alleenlopers en is net met paring dat hulle enigsins mekaar se geselskap opsoek. Die liefdespel neem etlike ure voor hulle weer apart hulle gang gaan. Eers beweeg hulle al langs die oewer af deur die riete en digte bosse terwyl hulle omtrent elke kwartier paar. En dan verskyn hulle in die oopte. Net na die son gesak het, toe kom die 2 af, 'n rivier toe om 'n bietjie water te drink. 2 katte het mooi so langs mekaar gelê.
Vugile het bykie rondgespeel daar in die rivier. En sy was ook maar baie onseker van hierdie nat water en so. En sy het teruggespring weer naar die mannetjie toe, waar mens maar die wyfies waar die paring in die seer. En waar sy nou weer aangedui het vir hom, sy is nou weer gereed om te paar. En daar in die oopte, die laaste bykie sonlig hoor. Al druk die mannetjies om en al verloor die betuierij, is die wijfies nog sy nie? Ja, nee, dit is nogal een... ek maar, is nogal een stad. Maar dit is die ding met die luiperd mannetjies. Ek meen, hoekom kom hier so baie mannetjies in hier na julle toe? Ja, ek denk... Die digtheid van mannetjies is maar soortgelijk aan wat ons elders al kry. Maar ek denk het is omdat ons digtheid van wijfies so laag is. En T-Bone is toe nou... Seker nou maar, omdat hy die sterker kat was, hy is bietjie ouder as die ander katte. Uit toegang tot die meeste wyfies. So wat ons dan kry, die westelike mannetjie sal op die grens van sy gebied kom sit. Mvula, die suidelike mannetjie sal op die grens van sy gebied kom sit. En ek dink hulle probeer toegang kry tot die wyfies. En weer kies Vugile die koorsbome op die westgrens as die den vir haar welpies. Maar tussentyd het T-Bone sy nekband in nog een skermutseling die gees gegee en helemaal op hy werk. Ons weet, hy en Mvula was weer hier saam teen die rivier, want ons het hom nog gevolg die 16e juli en die 17e juli kon ons net niks optel van hom. Omdat daar nou nie 'n ander manier is om te weet hoe die stryd tussen T-Bone en sy uitdager verloop nie, word Vugile ekstra fyn dopgehou, want sy is die enigste een van die drie met 'n werkende nekband. En toe kom Shadela achter dat sy al hoe minder tyd by die plek waar haar welpies behoort te wees spandeer. Sy het... Tot die laaste week of so, het ons precies geweet waar die plek is, soos wat ons kan sien in die GPS-lesings, want is die hele tyd terugkeer. Sy sal bijvoorbeeld uitgaan en iets daar vang en tyd daar spandeer en terugkom, en dan weer hierdie kant toe en terugkom en daai kant toe en terugkom. Maar vir die laaste week het ons haar nog die dag gesien. So die kans bestaan nou, die welpies word ouer. Hulle begin daar ook bietjie meer mobiel raak, en dat sy nie, hulle nie noodwendig elke keer by dieselfde plek gaan kry nie. Maar volgens wat ons in die boeken lees, is het nog een beetje jonk. Ja, is het nog een beetje jonk om te wil rondhartel. Die vraag nou is of haar welpies nog leef. En ons gaan soek haar by die koorsbome. Maar sy is nie daar nie. Alles in die boom. Dan ver achter. Sy droe boom met so. En so kry ons in die laatmiddagson vir Vugile, waar sy ver van waar haar kleintjies behoort te wees in 'n boom lê. Voor sy afspring en die skuiling van die gras opsoek. Of haar welpies nog leef, weet ons nie, en of T-Bone nog die koning is, ook nie. Maar ons kuier by Shaal begin nou einde se kant toe staan. Wat het julle geleer? Ek dink die fokus vir bewaring moet meer moet lê in om die habitatte vir die spesie te bewaar. En nou praat ons nie net oor luiperds nie, nou praat ons oor alle diere. Die oomblik as mens daai habitat beginne beskerm. En die diere sal vir hulle self sorg. Die natuur verdra nie leemtes nie. Ek dink net, dis ons verantwoordelikheid om seker te maak dat daai areas, of dat ons sekere areas ten minste, hou waar hierdie diere nog kan aangaan, soos wat hulle altyd aangegaan het. Maar ek meen, dit sê eintlik nie iets goeds vir die toekoms van luiperds nie, want dit julle groot area, dis ideale wêreld, julle skiet hulle nie, julle sit nie gif of slagysters of niks nie. Dis net natuurlike invloede eintlik. En ten spyte daarvan kon die dominante mannetjie oor 'n klomp wyfies of 'n hele paar van hulle twee welpies nie lewe bring. Nee, dis baie waar wat hy sê. Ek meen die westelike mannetjie of die suidelike mannetjie wie ook al nou aan bewind gaan kom en wat daar staan en bring dalk 10 klein welpies hier in. Ja, maar hulle moet hulle sokkies optrek man, want ons verwag bietjie meer van. Dis 'n lang pad huis toe en elkeen is besig met sy eie gedagtes. Ek dink oor die wreedheid van die lewe en wonder hoe lank T-Bone nog gaan hou. En 2 weke later hoor ons, T-Bone is myle weggesien. En Vugile is in die berge saam met die westelike mannetjie. Die kringloop is voltooi. Maar vir my sal hy altyd die koning bly van Mshabanyati.